So hierdie is 'n klein hoeve wat ons in die mark het. Dit is 'n 1 hektaar klein hoeve met 'n 3 slaapkamer woning. Daar kan u sien twee motorhuise. Hierdie hektaar klein hoeve het ook 'n Eskom aansluiting tans, een fase, maar dit kan teen koste van die koper opgegradeer word na 'n drie fase krag. Nou, ek gaan vir julle so 'n bietjie rondwys hier op die klein hoeve. Ek staan 'n bietjie met my rug op die een grensdraad, dan loop die hoeve nou so af verby die voertuig daar af daar na onder toe. So 'n groot gedeelte is onbeboud en kan dan gebruik word. Wat ons gaan doen is ons gaan nou so 'n bietjie in die binnekant kyk. Hoe lyk die woning aan die binnekant? Hier kom ek nou by die voordeur in, leefarea, oopplan kombuis. En daar is 'n gasstoof. Baie lekker groot spens aan daai kant. So alles is op een vlak. Geen trappe nie. Hier doen ek nou so 360 grade draai. Kombuis, kom ons gaan hier af in die gang. Dan is hier so 3 slaapkamers met 1 badkamer. Goed, hier is een van die slaapkamers. Tweede slaapkamer. Noordfront, hierdie twee front noord. Die badkamer het 'n bad en 'n stort in. En dan het ons die derde slaapkamer. Hier gaan ek nou uit by die voordeur. Hier is so 'n lekker kuierstoepie met 'n sondak. Ag, ja, die son bietjie kan deurkom. Reg rondom die huis is daar so 'n bietjie tuin gemaak. Lekker plek vir die kinders om te speel. En dan wil ek nou net reg deur die huis gaan en dan gaan ons aan die ander kant bietjie buite kyk. Dis aan die agterkant van die huis, afdakkie daarop. Lekker groot, seker 5000 liter watertank en dan 'n lekker kuierarea. So al die besonderhede van hierdie klein hoeve sal ek plaas in die beskrywing onder, asook die prys. En u is welkom om ons te kontak vir meer inligting. Hier is net so vir oulaas. Bietjie om te kyk hoe lyk die eenheid. Ek dink op hierdie stadium bied die prys bied baie goeie waarde vir geld. So die belangstel, kontak ons gerus vir 'n afspraak.